sê baie keer vir mense, die krag van een getuienis is nie wat een mens vir die Here doen nie, maar is wat die Here vir jou doen. Ek hoor baie mense praat oor wat hulle vir die Here doen, hulle is heel dag bezig met die dinge van die Here. Maar ek is lief om te luister na wat mense sê wat die Here vir my doen. Prys die Here se naam. En die Here is so goed. Ek wil vanaand uit my hart uit moet u gesels oor 'n pragtige 'n saak. Ek wil vir u lees in Prediker 3. Ek gaan net 2 verse vir u lees. Prediker 3 vers 14 en 15. Hy sê ek het ingesien dat alles wat God doen vir ewig sal bestaan. Die skrywer van die boek Prediker sê, ek het ingesien dat alles wat God doen vir ewig sal bly staan. Daar kan niks bygevoeg en daar kan niks van weggeneem word nie. En God het dit so gemaak dat hulle moet vrees voor sy aangesig. Alles wat is, was alreeds en wat sal wees, was alreeds en God soek weer op wat verby gegaan het. Wil het ons so ver vir u lees. U weet kinders van die Here, ek is baie lief vir die woord van die Here, ek is baie lief vir die werking van die Heilige Gees, ek is baie lief vir ons kerk. Ek het altyd vir mense gesê, toe my oorlede ma nog geleef het, as hy iets sê van my ma, as ek hom nie met 'n piksteel kan doodslaan nie, dan skop ek hom dood, maar dood sal hy dood. Want ek het niemand het my ma aangeraak, prys die Here se naam. En die ander saak, nadat sy nie meer daar is nie, is dit ons kerk en is ons die werk van die Here. Dis vir my altyd hartseer as ek hoor mense praat en hulle sê, dat daar die profete dit en daar die ene dat. Ek wil die Here dank, in 'n soortgelyke situasie sal baie mense verskillend optree. Dieselfde situasie. Jy kan nie altyd sê, allemaal is reg nie. Maar die eindresultate bepaal, wat was reg en wat was verkeerd. Ek is baie lief vir die werking van die Heilige Gees. Ek is baie lief vir koordans. Ek is baie lief, ons het van kleins af, ons het die voorreg gehad om op te groei as kinders in die kerk. Ek sukkel nog 'n bietjie om groot te word, ek glo ek gaan daar kom, maar ek het opgegroei in die kerk, prys die Here. Ons het as kinders, wanneer die groot mense by mekaar gekuier het, dan het ons as kinders daar buite op die stoep gegaan. En dan het ons as kinders kerk gespeel. Ons het nie met ketties, ons het met dit ook gespeel, maar ons het kerk gespeel, want jy het gesien wat gebeur in die kerk, jy het gesien al die goed. Dan kom ons daar by mekaar, die klomp apostolie kinders. Dan skud ons mekaar. En die een koord dan soos om Prinsloo, en die ander een probeer soos Weile oom van straat, en nou, ek het al kinders gesien, ons het in Welkom een jong seun gehad, broer Chris, jy kan om enige pastoor gevraat, hy maak om precies na, hy maak hy step precies, jy kan sien as jy so kyk, daar is pastoor Marius, daar is daar die een, maar ek kon nooit in my leven iemand kry wat om Jannie Engelbrecht kon namaak nie, Pastoor Jannie Engelbrecht, hy het so baie besonderse manier gehad, hoe hy sy voete na die kant het, so uitgeskop het, prys die Here se naam, het hy hom geken, wie van julle het hom geken? Ek het hom opgevolg in Welkom as pastoor, hy het op die platform gesit, toe sing hulle daar die lied, They'll be singing, they'll be shouting in the new Jerusalem, en daar die gemeente, daar die môre besef, hulle het hom nog nooit in hulle lewe so gesien nie, maar weet hy, baie jare terug, toe hulle in Zeerust, en in Zeerust was daar een gemeentiekie, hy het vir 'n kort tydjie bestaan, en toe die gemeente daar so doodgeloop, maar terwyl oom Jannie Engelbrecht, in daar die gemeente, by 'n geleentheid is, en hy koor dan so lekker, en die Here trek vir Weile oom Prinsloo in die gees, en die Here sê vir hom, broer Jan Engelbrecht, soos wat jy vanmôre koor dans, so gaan ek jou kom haal, en daar die gemeente het gesluit, baie jare het gekom en gegaan, en hy kom in Welkom se gemeente, en daar die môre sit hy daar op die platform, hulle sing, they'll be singing, they'll be shouting, en hy spring van die platform af,
en hy koordans op daar die manier, wat net hy kon doen. Daai manier wat hy sy voete so naar die kante toe uitgeswaai het, jy kon nie, ek het gedink daar is fout met sy knieën, want geen normale mens kan jou voete so naar die kante toe uitskop nie. En daar die môre, toe tel hy sy voete op, op 'n besonderse manier, en hy gryp my swaar, Barend wat vanmôre in die kerk is, sy skoonpa, hy leef vandag nog, en hy gryp hom so om die lyf, en hy koor dan so met hom, en die volgende oomblik profeteer hy vir hom, en terwyl hy sy voete so swaai, en hy draai my swaar so in die rondte, toe sak hy net so mekaar. Daar was sisters in die gemeente, ek praat van sisters in die theater sisters, hulle het by hom gekniel, toe hulle aan hom vat, toe sê hulle, hy is dood, daar is niks, lewe nie. Hulle het gesê, mond tot mond asemhaal, en kan nie gebeur nie. Hy is soos in weg, hy is weg, hy is weg, in een oomblik. Maar weet jy, God het vir hom gesê in Zeerust, Broer Jan Engelbreg, ek kom jou haal, soos wat jy vanmôre hier koor, dan gaan ek kom, is dit nie 'n besonderse manier, wat 'n wonderlike, wat 'n pragtige saak, dat God jou kom haal, terwyl jy besig is, om jou te verlustig in die Here, prys hom. Die Here verras mense, mense sterf op maniere wat hulle nie wil nie, maar ek wil vanmôre met u, vanaand met u praat oor, dit wat vir my kosbaar is, weet die profesie deur die jare, is vir my kosbaar, dis iets wat ek kan nie daar sonder lewe nie, my koordans, ek kan my nie indink dat ek daar sonder kan wees nie, dis deel van my mens wees, dis deel van my, ek koordans stoksiel alleen hier op 'n saterdag aan baie keer, dan koordans ek tot eer van die Here, prys sy wonderlike naam, my vrou, ons is daar in Johannesburg, in die pastorie, verdra my vanaand, ek gaan lekker met u gesels oor die werk van die Here, en ek is daar in die kamer besig om te bid, en ek soek die Here, en sy en een van die sisters wat op die gronde bly, dat Anna Fourie, sy leef vandag nog, is daar in die kombuis besig, en ek is daar achter in die kamer besig, maar ek bid, en ek soek die Here, ek is met 'n ernstige saak besig, en die volgende oomblik sak die heerlikheid van die Here oor my toe, nou ek het Johannesburgse pastorie se vloere uitgehaal, dit was plankvloere, onder die vloere, Broer Chris, seker bykans 'n meter, is daai gate daar onder, is daai vloere wat so hoog opgelig is, dis plankvloere. As jy bekin 'n koordans daarop, nie so 'n spook kan jy in die nag bekruip in daai pastorie nie. Want die plankvloere kraak in elk geval permanent. As iemand uit die kombuis uitstap, dan hoor jy hoe kom iemand af. Jy het nie monitors nodig gehad nie, jy hoor hoe kom iemand afgestap in die gang. Nie so 'n spook of 'n dwalende gees kan jy daar bekruip nie. En daar die môre trek die Here my in die gees en ek begin 'n koordans. Nou moet jy weet op 'n plankvloere. En ek koordans. En ek kom so af hier in die gang. En my vrou sê vir daai suster, hier kom die broer. Maar hulle is soos twee wille hase daai die pastorie uit kerk toe. En weet jy vir jare daarna het hierdie ou suster nog gesê van daardie dag, glory to God. Maar ek wil die Here dank, dis my krag, dis my oorwinning. Dis my prestasie in die gees. Weet jy waar kom dit vandaan? Wie van u ken vroom Lood Leoner? Ou pastoor Lood Leoner. Hy is al 'n klompie jare terug oorlede. Ons is daar in Sasolburg en oom Leoner, die Leoners, oom Leoner se broer Bertie Leoner het 'n plaas gehad in Sasolburg. Jare voor daai kerk bestaan het. Toe het hulle binne in sy singstoor kerk gehou en ons het die dag 'n sonnaarskool opvoering gehad. Ek was tussen 13 en 14 jaar oud. En ek dra voor, wat 'n vriend het ons in Jesus, dan sing die ander kinders agter my kant. Hy wat in ons plek wil staan, dan sing hulle so agterna. En die volgende oomblik toe sak die heerlikheid van die Here. En oom Lood Leoner spring op en hy sê, so sê die Here, daai seun gaan voltyds vir die Here werk in die kerk. Toe ek 'n seun van 13 jaar oud, toe ek op 26 jarige ouderdom tot bekering kom, toe ek net een begeerte in my hart, ek wil vir Jesus gaan werk, halleluja, prys die Here se naam, want nie omdat die Here met my gepraat het nie, maar God ken die dag van môre. Hy sê vir Jeremia, toe ek jou in jou moederskoot gevorm het, het ek jou geroep as 'n profeet van die nasies. Weet jy, jy sit vanaand hier,
Het is niet net een daad tussen een pa en een ma dat jij vandaag hier is niet. Het is Godse raad, het is Godse plan, het is Godse doel, prijs die Heere se naam. Paie mense beskryf hulle self die ongewenste geboorteling of wat ook al wat hulle self noem as hulle mismoedig is. Ek sê vir u, elke mens wat gebore word, is Godse plan en sy wil. Jou vingerafdrukke wys dit, jou persoonlikheid, alles wys dit. God het jou gemaak, het jou geskape. En weet jy, God het jou in die wieg gelê vir 'n doel. Ek is lief vir die evangelie, ek is lief vir die salwing, ek is lief vir die Here, ek is lief vir profesie, prys sy lieflike naam. Ons het een aand, sondag aand, en profesie is 'n moeilike saak hoor. Jy het partykeer slapelose nagte. Jy eet partykeer vir dae nie, nie omdat jy wil vas nie, omdat jy moet vas. Ek staan een dag in Welkom, werk ek vir die Here, en ek staan in Welkom in die gemeente, en ek voel, kyk as die salwing oor jou kom, dan voel jy bonatuurlik, jy is braaf, jy sal enige ou aanvat, jy sê wat jy wil, jy die salwing van die Here, jy voel soos 'n koning, jy gaan het. En ek hou 'n uitnodiging die aand, en daar kom 'n vrou uit, en ek stap na toe, en ek vraag vir haar, wat is jou behoefte? Sy sê vir my, pastoor, my seun is afgedank, by die myn, hy het môre sy final hearing, hy sê, maar sy naam is so swak, hy sal nooit in sy lewe verder werk nie. Hy het reeds, hy is afgedank, is maar net terwille van die myn net om hulle self te beskerm. Laat hulle het. En dit ma, weet jy, daar's niemand soos 'n ma nie. En daar die ma huil. Sy sê, pastoor, die Here weet wat gaan van my kind word. As hy nou met sy werk verloor. En die gees van die Here raak oor my vaardig. En die Here sê vir haar, sister, môre hierdie tyd, het daai probleem verdwyn. My broer, ek gaan huis toe. Ek sê vir myself, wat het jy gedoen? Ek het gesê wat die Here sê, maar ek sê vir my, hoekom het jy nie liever geswyg nie? Gesê, maar weet jy, ons gaan vir jou bid, sister, die Here gaan jou help. Maar die Here sê vir haar, môre hierdie tyd is daar nie meer 'n probleem nie. Nou gaan ek huis toe. Ek eet nie. Ek drink nie, ek loop sak en as ek sê, oeh, Here, waarin het ek my nou begewe? Sê nou net, jy weet hoe is die duivel, nou prik die duivel vir my. Maar weet jy, maandag aand gaan verby, nou dink ek, kan die sister nie net bel en iets sê nie? Nou wil ek aan die skakel, ek sê my vrou, kan die vrou dan net nie dink, dat sy net bel en iets sê nie? Sy sê die woord nie. Dinsdag kom, sy sê die woord nie, intussen tyd lê ek honger, en ek vas en ek bid. Woensdag, hele dag, ek eet nie, ek vas en ek bid, want ek wil ook nog nie vra nie. En hier kom sy woensdag aand en sy sê, broers en sister, die Here het Sondag gesê, maandag is dit nie 'n probleem nie. My seun werk, hy het sy werk behou. Ek sê, waarom het jy nie my lankal gesê nie? Prys die Here se naam, die Here werk en die Here praat, en as jy gehoorsaam is, maar dit sit jy onder geweldige spanning hoor, want jy weet die Here het nou gesê, en jy weet die Here gaan doen wat hy doen, maar net die spanning, en ek is lief vir die goed, prys die Here se naam, ek is lief, want die Here werk op hierdie manier, en die werkinge van die kragte en die profesie en die gawes, wat onder ons funksioneer, ek is lief daarvoor, dis vir my lekker, ek sê nou die dag vir mense, ek hoor dans nie vir u nie, ek doen dit vir die Here, dis 'n dankbaarheid in my siel, dis 'n dankbaarheid in my wese, ek doen dit vir Jesus, nie vir 'n mens nie, vir die Here, prys sy naam, ek sê vir die Here dankie, weet jy dat koordans is aanbidding, om te koordans is aanbidding, jy wys vir die Here, jy loof God, hy sê loof die Here met tamboerijn en koordans, jy loof God met koordans, gaan lees in Psalm 149-150, hy sê loof die Here met tamboerijn en koordans, jy kan God loof met musiek, weet jy, iemand wat werklik waar ingestem is en ingebid is, jy het niks nodig om te sê nie, jy sit achter die instrument en jy bid en jy sal gewaar die salving van die Here, kom oor die vergadering, prys sy wonderlike naam, jy kan God verheerlik, jy kan God prys met jou muziekinstrument. Weet jy wanneer ek in die toestand is, nou ek het maar so'n zakke zoom manier van die gitaar speel en treklavier speel, maar weet jy as ek nou regtig voel die berg en daal is hier om my, dan vat ek hy ook gitaar, dan sing ek, ons gaan juig daar in die hemel.
weet jy, my hart voel nie so nie, want ek voel, Heere, ek is in 'n toestand, maar ek sing dit, en die musiek speel, hierso met die kitaartjie, en ek sing dit, weet jy net, dan voel het vir my soos hemel op aarde, dan vergeet ek van die probleem, en as ek my weer kom kry, is die probleem opgelos, maar ek het net God geprys en verheerlik, halleluja, weet jy, dis makkelijk, om te sê, kom ons loof die Heere, as jy baie geld in die bank het, as jy gezond is, jou kinders is gezond, jou kinders het werk, alles gaan goed, is dit makkelijk om te koordans, dit is makkelijk om te juig, maar weet jy, God kyk na jou as jy in die toestand is, en jy sê, Heere, die duivel en al sy engele is teen my, jy voel moedeloos, jy voel krachteloos, dan kyk die Heere, broer Frans, wat doen jy? Hy sê, ons het die Heere gedank in ons verdrukking, iemand het vanavond gesê, die apostel Paulus, in ons verdrukking het hulle die Heere gedank vir dit, hy sê, jy moet ver genoeg wees met wat jy het, wat moet jou gebeur, en jy dank en loof en prys die Heere, ek sê vir jy, dan stap jy daar as jy klaar die Heere geprys het, dan jou probleem ook verdwijn, sê ek wonder nou wat het van hy bekommernis geword, ek bekommer my nie meer daar oor die, wat die Heere het het gedoen, ek wil die Heere dank vanavond, broers en sister dierbares, vir ons kerk, ek wil die Heere dank vir die gaves, ek wil die Heere dank vir die heerlikheid van God, en my gebed is dat die Heere sal help, dat het nooit daarvan sal vergeet nie, ons moet het altyd doen, ons moet altyd daarmee bezig wees, want die heerlikheid van die Heere werk deur, prys die Heere se naam, as jy vat vanmorgen, toe die muziek is, so speel die salving, so hang, en mense kom voor en toe, en ek sien mense heil, en hulle hart is opgebreek voor die Heere, dit is die salving van die Heere wat dit doen, ons kan niks doen sonder die salving van die Heere nie, die salving van die Heere is die hoofprioriteit, die woord van die Heere, wat ons kan help, ek is lief daarvoor, maar weet jy wat bekommer my, kan ek vanavond vir jy vraag vra, wie is meer as 10 jaar, in die gemeente. Meer as 10 jaar. Sê vir my, hoeveel doopdienste het jy gehou in die laaste 5 jaar? Ek is nie met pastoor Naldo bezig, ek moet nie verkeerd verstaan nie. Hoeveel doopdienste was daar gehou? Hoeveel doopdienste is in die laaste 10 jaar gehou? Sien eens mense wat sê baie min. Is daar iemand wat my regter kan sê? Ek wil net vir u iets wys. Ek wil nie alles hier een of twee verkeerd of wat ook al, om Pieter sê vir vier. Weet u, eintlik is dit 'n skande in God se oë. Eintlik is dit in God se oë verskriklik verkeerd. Ek het nie 'n probleem. Weet u wat gebeur vandag in kerke? Broers en susters, mense wat reeds gered is by Pinksterkerke, dan voel hulle die kerk gee af, dan gaan soek hulle ander Pinksterkerk. Dit is nie mense wat gered is nie, hoor, hulle is lank al gered. Dit laat my dink aan 'n paar vissies wat gevang is in 'n tentjie. En dan vat jy daai vissie, dan sit jy hom in 'n ander tentjie. Jy bewys God nie guns moet dit nie. En dis mooi as iemand voel, ek soek 'n plek waar die Heilige Gees werk, want jy's gewoond daaraan en die kerke gee af, en ek het nie 'n probleem daarmee nie. Maar in God se oë het jy eintlik niks bereik nie. Want dis iemand wat reeds gered is. Dis iemand wat reeds die Heere dien. Hulle is reeds gered. Maar weet jy waarom het Jesus gekom? Om te soek en te red wat verlore was. Kom ek lees vir u gou 'n bietjie in die Bybel. Ek het gesê ek gaan nie preek nie. Want net moet jy praat oor die dinge van die Heere. In Handelinge 2 vers 37 gaan ek vir die lees tot 47, gaan ek net so moet die deurwerk. Hy sê, toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref, en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeder? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word, in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en allemaal wat daar ver is, die wat die Heere onse God na hom sal roep, is hy met my? Dis wat gebeur het, toe Petrus spreek, toe hulle in die hart getref, en hulle voel, hulle sê, Petrus, nou wat moet ons nou doen om gered te word? Hy sê dat jy moet nou gedoop word.
en dan zal je gedoop worden met die Heilige Geest, want die belofte komt jullie toe, en jullie kinders, en allemaal wat daar ver is, glory to God. Hy sê, die wat toe sy woord met blijdschap aangeneem het, is gedoop, en daar is op die dag omtrent 3000 siele toegevoeg. En hulle het volhard in die leer van die apostels, en in die gemeenskap, en in die breking van die brood, en in die gebede. Ek wil net gauw so'n bietjie teruggaan na daar die vorige vers, wat die woord van die Here sê, en daar die dag het hulle 3000 siele gedoop. Ek sal daar maar graag wou die doopdienst bygewoon het, wat daar 3000 mense gedoop was. Is dit nie wonderlik nie, prys die Here se naam, 3000 mense gedoop, wat een doopdienst. En hulle het volhard in die leer van die apostels, en die gemeenskap en die breking van die brood, en die gebede. En vrees het op elkeen gekom, en luister hier, en baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. En allemaal wat gelowig geword het, was by mekaar, en het alles gemeenskap besit. En hulle het eiendomme en besittings het hulle verkoop, en die opbrengs onder allemaal verdeel, volgens wat elkeen nodig gehad het. En dan wil ek vers 46. En dag vir dag, het hulle eendragtig volhard in die tempel, en van huis tot huis brood gebreek, en hulle voedsel met blijdskap en eenvoudig van hart geniet, terwyl hulle God geprys het, en in guns by die hele volk was, en die Here het dagliks by die gemeente gevoeg, die wat gered is. In die tyd van die Bybel, in die apostel Paulus' tyd, sê die Bybel dat dagliks het daar mense tot bekering gekom. Dagliks was daar mense na Jesus toe gevat, want hulle het verhard in die breking van die brood. Ek gaan nou vanavond vir my sê, pastoor, maar dit is logies. Dit is daarom nou 2000 jaar terug wat het gebeur het. Ek sê vir jou, ek stem 100% met u saam. Kan u dink hoe een handjie vol mense was 2000 jaar terug op die aarde, en as jy van die jode, en as jy vandag kyk, hoeveel miljarde mense is op die aarde, weet jy dat ons is oorbevolk, ons is by verre oorbevolk, weet jy waarom is Suid-Afrika in so'n toestand? Dis skokkend, gaan ry bietjie op die hoofweg Bloemfontein toe, dan sien jy die plakkerskampe is van een van die stede tot by die ander stad, is dit een plakkerskamp langs die kante, waar jy kyk, jy weet nie waar kom die mense vandaan nie, hulle peel ooral uit, dis ter duisende miljoene mense, wat hier is, die aarde is basis oorbevolk, hulle vlug uit hulle thuisland uit, hulle gaan dood van die honger en van elendes en van smarte, daar is vandag baie meer mense, as wat daar daardie tyd op die aarde was, en daardie tyd het hulle dag vir dag, nou gaan hy vir my vraag, pastoor, maar ons leef daarom nou in die verligte tyd, ons het daarom nou bietjie baie verder voor ons wat daar die mense was, en met die technologie wat ons vandag tot ons beskikking het, behoort ons nie net elke dag nie, maar elke minuut van die dag mense tot bekering te bring. Jy het vandag technologie, jy kan een WhatsApp stuur vir 100 mense net by die druk van een knoppie. Jy kan met mense communikeer by duisende wat jy nooit in die lewe gehad het nie. Maar ek wil nie vanavond jy daarmee bezig hou nie. Ek wil jy bezig hou met die geleese gedeelte wat ek gelees het. Jy gesien wat sê die Bybel daar? Hy sê, God het alles goed gemaak. Vers 14 en 15. Prediker 3, vers 14 en 15. Hy sê, ek het ingesien, dat alles wat God doen, vir ewig sal bestaan. Is hy met my? Alles wat God doen, bestaan vir ewig. Hy sê, daar kan niks bygevoeg en daar kan niks van weggeneem word nie. En God het dit so gemaak, dat hulle moet vrees voor sy aangesig. Alles wat vandag is, was alreeds. En wat sal wees, was alreeds. En God soek weer op wat verbygegaan het. Vanaand se tema, alles wat is, was gewees. Wat daar vandag is, was lank al reeds gewees. God het alles volmaak gemaak. Maar die uniekheid van God
God soek altijd op wat verloren gegaan het. Weet jy, die vorige herleving in Suid-Afrika was in die laat 18e eeuw in die Kaap, in die einde, in die begin van die 19e eeuw. As jy gaan kyk in die Kaap, dit was ons vorige en ons laaste herleving. En weet jy, as een mens kyk na die flauwheid van vandag, kyk bykie om jou, kyk collega's die banken, is dit nie een geval van lauwheid nie? Hy sê, was jy maar koud of warm, maar omdat jy lauw geword het. Een ware kind van die Here se hart brand, hy is van die aand in die huis van die Here, hy is in die huis van die Here altyd deur. Daar is een lauwheid wat oor die aarde gesak het, daar is een teruggevallen toestand, die woord van God sê, dat God spoeg jou uit sy mond uit, omdat jy lauw is, nie omdat jy koud of warm is nie. Ek wil nie vanavond hieroor praat nie, maar ek wil vanavond vir die wys, dat die woord van die Here sê, dat God het alles volmaak gemaak, maar hy soek weer op wat voorbij gegaan het. Vanavond wil ek vir jou sê, hoor die woord van die Here. God het aan my geopenbaar, die volgende herleving gaan die laaste wees op aarde. Die volgende herleving gaan die laaste wees. Die Bybel sê, mense het gezond geword, wonders en tekens het gebeur onder die hande van die disciples. Weet die kinders van die Here, jy moet een bietjie gaan nalees op die internet, dan kyk jy die vorige herleving, waar dit gebeur het. Dit was dominees in die kerk. Hulle het op die platform gestaan, terwyl een paar kleerling meisies, ek dink drie, gebid het vir daar die herleving. En toe die herleving deurbreek, toe staan die twee predikante op die platform, die een staan op, en hy begin die mense onder bedaring bring, toe sak die heerlijkheid van God, en hy mense begin hy juig, dit was een dooie kerk, dit is een NG kerk, dit was doodsheid in die pot, die mense het nie begeerte gehad, om God te dien moet hy ywer nie, maar weet jy wat gebeur, prys die Here se naam, daar die mense, God stuur een vuur in hulle harte, en hulle begin die Here te prys. Toe hier voorbij gaan, toe staan die predikant, en hy slaan op die platform, en hy sê, kom in die kalmte, en hoe meer hy sê, kom in die kalmte, hoe meer juig hulle. Weet julle praat in tale, hulle sê, 2 uur, die morgen, dit was een aandief, 2 uur die volgende morgen, toe praat mense in tale, in die NG kerk. Toe openbaar God om, op een machtige wijze, toe vind daar wonderwerke, onder die mense plaas, sonder die toedoen van die mense hand. En weet jy, tot vandag, ry ons die golf van 100 jaar plus. Maar weet jy, vandag, met die tegnologie en alles wat ons het, is daar een lauw toestand onder kinders van die Here. Nie net in hierdie gemeente, nie, ek kom van Johannesburg. In al die kerke sal die predikers vir jou sê, hulle preek, hulle doen hulle beste, maar sonder aande, en bid hier aande, is dit heinkies vol, wat by die huis van die Here uitkom. Weet jy waarom? Dis een lauwheid, wat oor die aarde toegekom het. God sê, ek sal die lauwheid my mond uitspoeg, was jy maar koud of warm. Die Here is ontevrede, oor die omstandighede van die kerk, en God gaan homself openbaar. Hoor wat sê die prediker. Hy sê, God, soek op wat voorbij gegaan het. Die Here gaan weer opsoek. Deur die eeuwe het hy van tyd tot tyd herlewing gestuur. En ek sê vir u vanavond, ek het openbarings gehad, die Here het hierdeur profesie gesê, en die Here het my gewys van 'n boot wat ek in sit, hoe dat die Here homself kragtig openbaar. En vanavond wil ek vir u sê, ek het 'n verwagting dat God iets gaan doen. Vanmôre toe praat ek oor hierdie woorde, en die Here sê, jy sal met jou eie geloof sal jy oorwin, prys die Here se naam. Dis ja en amen, dis die waarheid. Maar vanavond, die woord van God sê, God gaan dit weer opsoek. Weet jy die Here, weet jy om nie, die Here wil wonders en tekens onder ons doen. Die Here wil mense genees. Die Here wil mense doop met sy gees. Die Here wil dooies opwek. Die Here wil mense se voete laat groei. Ek kan nie onthou watter jaar was dit nie. My kinders was baie klein. En Nietjie van die Westhuis het in Heilbron, het hy in 'n tentdienste gehou. Ek het as kind opgegroei in die kerk, en ek het daar die aandag gaan sit, en ek het gedink, ek wil ook sien, jy hoor so baie dinge, ek wil ook sien. Het is makkelijk as iemand voor en toe kom, en hy sê, ek het 'n verskriklike hoofpyn, en jy bid vir hom, en hy sê, wow, my hoofpyn is weg.
Dit is een wonderwerk wat die Heere gedoen het. Maar weet jy, dit is nie een sigbare teken vir allemaal nie. Jy vat die persoon sy woord en ek dank die Heere vir sy woord. Maar daar die aand, toe sit ek in een tent. En daar kom een man in, wat sy een been, seker so 10 centimeter korter as die ander een is. Hy het een skoen wat opgebouw is, onder daar die eisters wat so staan. Dit kan 10, 15 sê, ek het nie gemeet nie, maar ek het nou so met die oog gesien. En ek sien hoe stap hy man met die skoen in die kerk ingestap. En weet die kinders van die Here daar die aand, wat jy met jou oog gesien het, kan niemand van jou wegvat nie. Wat jy gesien plaasvind het, kan niemand van jou wegvat nie. En daar die aand, weet jy dat, broer Gerrit, die man het nie gebid nie. Hy het een stoel gevat, toe sit hy om hier voor. Toe sê hy, toe hou hy uitnodiging en die man kom uit. En hy sê vir hom, kom sit hier op die stoel en trek jou skoen uit. Hulle help hom, hulle trek sy skoen uit. Hulle draai hom so dwars, hulle hou sy bene so langs mekaar. En hy loop so voor hom voorbij en hy sê, kyk hoe maak God hier die man sy been gesond. Laat jy letterlijk kon sien hoe groei sy been. Laat sy voete gelijk kom. Laat hy daar die skoen van hom met al twee sy skoene in sy hand dra, want toe kon hy glad nie loop nie. Omdat die een been was nou baie korter en hy moes opgelig wees, en hier sy voete nou ewerskielik gelijk. Draai dit met sy hande uit. Is dit nie God wat dit kan doen nie? Ek is jare terug op die plaas, as een jong seun in Heilbron distrik. En broer en sisters, dis droog. Die diere letterlijk en figuurlijk, hulle vrek van die honger, die boere stuy die skape keel af en beeste stuy hulle keel af. Hulle is so swak van die honger, hulle kan nie opstaan nie. Laat die mense kom by my oorlede pa, dan sê hulle vir hom, wat voer jy jou beeste? Hy sê, hoe is dit, as die gras nie jou goed vrek, nie ons goed vrek? Sal het nooit vergeet nie, weet jy wat sê hy? Hy sê vanavond as julle slaap, dan voer ek my beeste kniedruppels en skape. Ek weet nie waar kom die kos vandaan nie, maar julle kan self sien. En een dag is ons daar by die huis, en die ou plaaswarte kom aangehardloop. En hy sê vir my pa, daar die jaar het hulle gesê, baas, hy sê, ou baas, dat is groot moeilikheid by die plaas vandag. Hy sê, ek sien daar so by die lande, daar loop die wit mense, hulle het die taai aan, maar hulle die grove sak, hulle die baiekie van die sak, hulle maak toe met die sak, hulle loop daar by die lande, hulle oog is toe, maar hulle loop daar. Hy sê, dat is groot fout. Hy sê, die mense, hulle maak die oog toe, maar hulle val nie oor die draad. Hulle loop oor die plaas, hy sê, jy moet gaan kyk, daar is groot moeilikheid. En die volgende oomblik, toe kom die pastoor met sy kar, ingerij, en hy stop. Weet jy, broers en sisters, daar is nie een wolk in die lucht nie. Geen wolk nie. En daar die mense loop so in bid vir hier, en hulle stap so met die sakke so deur die lande. En hulle kom by die plaashuis, ek sal het nooit vergeet nie. Hulle gaan nie in nie, hulle staan voor die deur, en hulle vat hande. En die pastoor slaan sy oop, hy sê, o God, ek sien dat u gee nou vir die engel opdrag. Hy sê, Here, u het hierdie mense se geloof gesien. Toe komandeer hy Sasolburg se gemeente op. Toe sê hy, gaan loop deur die land en bid, hulle gaan aflaai daar op verskillende plekke. Hy sê, Here, u het hierdie getrouheid van hierdie mense gesien. Hy sê, Here, ek sien, u gee vir die engele sleutel en u gee hom opdrag om die sluise te gaan oopmaak. Hy sê, Here, ek sien, hoe vlieg die engel weg met die sleutel in sy hand. Hy sê, Here, ek sien hoe druk hy die sleutel in die gat, ek sien hoe draai hy die sleutel, en ek sien hoe val die reën. Toe kyk ek op, toe sien ek die reën, dit is nie een wolk in die lig nie. Toe reën dit. Weet jy, ek kan baie dinge van my wegvat, maar my kinderoë het dit gesien, en niemand sal het van my af wegvat nie. Daar was nie een wolk in die lig nie, dit is daar nie, ons het genoem, jakkals trou met wolfse vrou. Reën. En weet jy, terwijl hy so val, toe sien jy die wolke begin by mekaar kom, en daar die aand toe soos dit, en dit reën, ek het dit met my twee oog gesien,
wonderwerke wat God kan doen. Daar kom donker wolken, haalstorms kom oor die plek. Dan stap my oorlede pa uit met een sakkie as. Dan slaan die blitse. Weet jy, as die wolke so donker is, en hy maak sulke streep in hom, dis haal op sy ergste. Hy het sulke wit kolle in. Dan stap hy op die plaas uit. Dan sê, Here, u bloed. U bloed, Here, oor my plek. Weet jy, wanneer die reën verby is, dan val die haal, dan lê die buurman se lande plat geslaan, as niks. Maar op die grenslijn aan sy kant, dan staan die koring so in die lande en wyf. Dan kan jy sien met jou oog aan die andere kant van die draad, is dit plat geslaan. Dis die Here. God kan sulke wonderwerke doen. God wil dit doen, ek het vanmôre gesê, die Here, deur jou geloof sal jy lewe. Maar ek wil vanaand vir u sê, God wil dit doen, broer Pieter. Die Here wil dit doen, prys sy naam. En daarom, die Here soek dit wat verby gegaan het. Dit wat gebeur het in Handelinge. Jy gaan het weer beleef. Jy gaan het weer ervaar. Jy gaan weer sien hoe die Here mense se voete laat groei. Jy gaan weer sien hoe verlamde mense gaan opstaan. Prys die Here se naam. Ek weet nie waarom nie. Maar die Here lê op my hart om u voor te berei vir dit. En ek wil vanavond vir u vra, kom ons bid en ons werk saam met die Here, dat die Here homself gaan openbaar. Halleluja. Laat broers en susters, ek sê weer, dis nie net hier nie, dis oor Suid-Afrika, wat daar vir jare niemand gedoop word nie. Miskien gemeentekinders wat opgegroei het, maar van buite af. God is nie tevrede daarmee nie. Hy sê, want hulle is dageliks, het hulle tot bekering gekom, en hulle is gedoop. En hoor wat sê die prediker, hy sê, God het alles volmaak gemaak. Sy gawes, sy alles is volmaak, maar God soek op, wat verby gegaan het, en hy laat het weer herlewe. Deur die jare, deur die eeuwe, het God erlewings gestuur, en vat my woord vanavond, dit kom, sister Elaine, die ookie wat sê die kerk moet aanpas, God gaan hulle verander, hou goeie moed met hulle, hoor wat ek vanavond vir jou sê, God is met hulle bezig. Weet jy wat het oom van Straten vir my gesê? Hy sê, as jy vir iemand vertel van Jesus, en hy sê, ja en amen op alles wat jy sê, los om, hy gaan nie die Here dien nie. Wat jy vertel om nou hoe goed is die Here. Hy sê, ja, dis die waarheid, die Here is goed, jong, die Here is 'n werklikheid. Dan stap hy van jou weg, dan kry hy die ou nie baar. Dan sê die ou vir hom, weet jy wat, dis 'n skande, 'n mens kan nie net werk nie, jy moet 'n dop drink na die tyd. Dan sê hy, dis waar wat jy sê, kom ons maak so, want hy stem saam met alles. Maar weet jy, as jy by iemand kom en jy vertel hom van Jesus, en hy sê, wacht, nee, moet nie met die story by my kom nie. Nee, kyk, moet nie met die goed in my kom nie. Oom van Straten het vir my gesê, dis die regte persoon vir die evangelie daai. Onthou wat Paulus gedoen het, voor hy tot bekering gekom het, wat het hy gedoen? Hy het lelik gepraat van Jesus. Hy het Jesus' disippels in die tronk gegooi. Hy het hulle gebind, hy het hulle geboei. Maar die Here was in sy hart bezig. Weet jy, as die Here in jou hart bezig is, dan word jy kwaad vir die kerk, hoor. Dan word jy kwaad vir die kerkmense. Jy gee hulle gas, jy skel hulle as jou, as die buurman nie langs hulle een geestelike liedjie speel, dan gooi hulle klippe op jou dak. Hulle wil het nie hoor nie, dis omdat die Here met hom besig is. Hy wil het nie hoor nie. Maar kom ek sê vir jou, dit is die ideale persoon vir die evangelie. As iemand vir jou sê, hierdie ou gaan nooit regkom nie, onthou bykie, die Here weet, dis die eerste een wat gaan tot bekering kom. Halleluja, wanneer een mens moet opgee, en jy voel, Here, hierdie kind, hierdie een, gaan nooit regkom nie. Dis die een wat die Here eerste uitkies. Maar vanavond, net die thema, hoor wat ek vir u sê, God soek op wat verby gegaan het, en hy laat het herlewe. Ons gaan weer rejoice, ons gaan heerlik. Weet jy, daai gesmeek en gesoebat, dan sien jy, daar sit iemand in die kerk, jy kan sien, hy reik so sonde,
Iemand sê eendag vir my, sê, pastoor, daar is niks verkeerd met 'n sigaret nie. Ek sê vir hom, nee, ek kan nie vir jou sê of daar iets verkeerd is met 'n sigaret nie. Hy sê, maar een ding kan ek vir jou sê, dit ruik soos die hel. Hy sê vir my, proof in the Bible, that is something wrong with it. Ek sê vir hom, oké, okay, jy sê vir my, daar is niks meer verkeerd nie, ek sê, is goed, ek stem saam. Maar ek wil hê, jy moet Sondag kerk toe kom, en as ek die woord van die Here oopmaak, en ek begin lees, dan haal jy hom uit en jy steek hom aan. Hy sê, nee, pastoor, ek kan nooit so iets doen nie. Ek sê, hoekom nie, is dan nie sonde nie. Hy sê, nee, nie, die huis van die Here nie, dit, nee, daarom nie in die kerk nie. Ek sê vir hom, wat nou van jou lichaam? Die Bybel sê in Korintiërs, weet julle nie dat jou lichaam is 'n tempel van God, en dat die Gees van God in jou woon nie, prys die Here se naam, halleluja. Ekskuus man, ek het nou nie bedoel om daaroor te praat nie, maar ek wil net vir u sê, dat die Here doen 'n werk. Die Here verlos en die Here maak vry en die Here dra deur en dis wat hy gaan doen. En ons gaan nie meer mense smeek en so wat om uit. Jy kan sien hy ou, hy so in 'n wêreldse toestand, hy is in 'n ellendige toestand, hy besef dit nie. Maar hy sit daar in brieftrap, hoor, jy kan preek, niks move hom nie. Maar weet jy, wanneer die Here beweeg, dan vat die Here hom saam. Ek sluit die mee. Kinders is baie keer stout oor, baie keer pastorie kinders ook. Die tuinier van kinders van die Here, die buurman, hy hoor 'n hoender het 'n vreeslike verwarring daaroor kan die draad. Nou gaan kyk hierdie man wat in die tuin werk, hy sien nou hier in die yard, die hoender loop soontoe na die muur toe, maar die hoender breek so, jy sien het stof en klippe, soos die hoender breek. Hy wil nie na die muur toe gaan nie, maar hy gaan. Nou breek hy. Nou kyk hierdie swart ou die hoender. Hy dink, joh, hier is groot fout hierso. Hy sê, die hoender, hy gaan daar by die muur, hy wil nie gaan nie, maar hy gaan. Die hoender, hy breek, hy wil nie gaan nie, maar hy gaan. Ek kan nie verstaan nie. Maar hy sien nie, daar is 'n vislyn in die hoender se bek, en die oukie sit aan die ander kant van die draad, en hy trek hy hoender. Hy het vir hom 'n mieliepit gegooi. Hy sleep, die hoender wil nie gaan nie, hy breek, en hy gaan te kere. En, weet die kind van die Here, wanneer God se kinders bid, dan sit hy ou in die kerk, hy breek, hy wil nie vorentoe gaan nie, maar jy bid, hy loop vorentoe, hy loop en breek, maar hy gaan, hy loop en breek, hy wil nie vorentoe gaan nie, maar hy gaan, prys die Here se naam, net soos die hoender geval, maar ons bid en ons weet, dat God gaan mense so uithaal, hy wil nie gaan nie, maar die Here sal hom uithaal, en die Here gaan met hom ontmoet, en die Here gaan hom verlos, en die Here gaan hulle vry maak, en die werk van die Here gaan groei, en ons gaan die vrugte pluk daarvan, prys die Here se lieflike naam, halleluja. En weet jy, my gebed is dat die Here vir u gaan seën, maar ek wil vir u vra, bid saam met my, dat die Here daai herlewing en daai krag openbaar, prys die Here se naam. Nou ek wil vir u sê, is dit my vrou wat my vertel het, jong mense verstaan, nou, sister Elyn, hier by die pastorie, sy achterdeur is daar nie een muur nie, daar is bome, nou loop daar, ek weet nie hoeveel daar is nie, sê 4 of 5 jonges, wil jy dit nie vertel nie, jy het dit gehoor, vertel het gauw, nou wil die een groepie, die oukie, vertel hy moet rook, en nou vertel hy vir hulle, hy sê, but you don't understand. When I get home, my mother will give me hak en sê, where did you smoke? Hy sê, ek kan nie saam met julle nie. Hy sê, so you're afraid of your mommy. Hy sê, you don't understand. My ma skerp hoor, as ek inkom by huis gaan, sê vir my, sê, jy het gerook. Weet jy, wanneer die Gees van die Here werk, dan hoef jy nie jou kinders se sonde te soek nie. Die Here wys dit vir jou so uit. My dogters het baie vir hulle ma gesê, mami, hoe weet jy die goed? Hoe weet ma hiervan? Is dit nie bekend nie, jylle en jylle wat groot geworden het? Dan kom jy by huis aan, jy kan nie verstaan nie, hoe weet ma alles? Weet jy, sy bid in die dag en die Here wys haar, en jy kom daar by huis en sê, en wat van hierdie, en wat van daarie? My kinders het baie van ma gesê, mami, ek kan nie verstaan, hoe weet ma alles nie, ma weet altyd alles, prys die Here. Maar weet jy, hoe kan God ons help? Weet jy, draks is een van die verwoesters in ons land. God kan jou help. As daai kinders nog wil groepdruk toepas, dan wys die Here vir jou. En jy kan dadelijk daarteen beginne bid en daardeur keer, dat die duivel nie sy vuil werk volbring nie. Mag die Here u seën en onthou, dat die Here soek weer op
wat voorbij gegaan het. Mag die